Wat doen ek? Wat doen ek om hierdie boodskap vanoggend af te sluit mee? Wat doen ek wanneer ek tydelike padtekens sien? Wel, ek moet onthou, alles in hierdie lewe is in elk geval net tydelik. 2 Korintiërs 4 vers 18 sê, ons oog is nie op die sigbare gerig nie. Met ander woorde, ek en jy moet verstaan, daar's 'n geestelike dimensie, wat ek nie met my fisiese oog kan sien nie, waar die Here besig is om goeders in plek te sit, maar waar daar ook bose geeste is wat werk. En ek en jy moet attent daarop wees, dat daar aanvalle is wat ek nie oor beheer het nie, en wat nie van fisies van aard is nie. En jy sê, maar Johan, waarvan praat jy? Efesiërs 6 sê dit. Hierdie stryd wat ons het, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die geeste in die lig. Ok? So ek en jy moet attent wees daarop. 2 Korintiërs 5 vers 1. Ons weet dat wanneer die aardse woning, wat maar net 'n tent is, verby is, dan kom die ewige. Nou ok. Wie van julle het 'n tent opgeslaan, en dan waai die wind dit weg? Wie van julle het al dit oorgekom? Ok, ek is blij, ek is nie die enigste hier nie. Ek moet vir julle sê, die dag toe dit met my gebeur het, het dit vir my gevoel, soos die mense reageer, asof dit nog nooit met enig iemand anders gebeur het nie. Maar nou, ok, so dit gebeur van tyd tot tyd met mense, dat jou tent wegwaai, en partykeer gaan na krisisse kom. Kan ek gou vir jou ietsie sê, kan almal gou vir my nie oor kyk? Jy gaan krisisse kry. Jy gaan. Ek is jammer om dit so met jou te deel. Right. Hoe voel jy daaroor? Jy gaan krisisse kry. Maar jou krisis is 'n geleentheid vir die Here in jou lewe. Jou krisis is 'n geleentheid vir die Here. Alles is net tydelik. Om die waarheid te sê, jou lewe hier is net tydelik. Ek en jy gaan 'n dag, ek het in hierdie week 'n jong man van 39 begrawe. 39. Weet julle hoe jonk is dit? OK? Dit raak aan my. Ek moes daai diens gelei. En ek dink by myself, die feit dat jy jonk is, waarborg nie vir jou 'n lang lewe nie. Alles op hierdie aarde is tydelik, en ek en jy moet dit weet. En daarom moet ons ons lewe vir die Here bring. Ek het nou 2 stories wat ek wil vertel, maar ek sien my tyd is klaar. Ek het nou so lekker gepreek oor die ander punte, maar nou kan ek nie hierdie vertel nie. Julle moet maar bly vir die tweede diens. So easy dan. Easy ding wat jy jouself moet vra is: wat is dit wat ek met my lewe wil doen? Wil ek my lewe gee vir die koninkryk, sodat my lewe ewigheidswaarde het? Of wil ek dit belê in hierdie lewe en geld en goed bymekaar maak, wat dit ook al is wat ek doen met my lewe, maar as hierdie lewe verby is, dan is dit ook verby. Vertrou God vir oggend met jou lewe. Vertrou die Here. Rus in die Here se plan. Dalk is jy besig om nou deur 'n krisis te gaan. Dalk is dit tydelik. Dalk is daai krisis net tydelik en gaan net vir 'n jaar of 2 wees, of net 'n maand of 2, 'n week of 2. Dalk is daai krisis dalk bietjie meer permanent en jy gaan daarmee moet saamleef vir die res van jou lewe. Ek weet nie. Maar kom rus in die Here se plan om te sê, Here, hierdie ding het in my lewe gebeur. Dis vir my 'n doring in die vlees, maar ek weet U het 'n groter plan en ek vertrou U daarmee. Ek wil afsluit met hierdie vers. In Johannes 10 vers 10 stel Jesus duidelik, daar's twee kante. 'n Dief kom net om te steel en te slag en uit te roei, maar ek het gekom sodat julle lewe in oorvloed kan hê. En hier is die ding wat ek sien. Ek sien mense wat met 'n wit brood onder die arm kla. En wanneer jy met hulle praat, is hulle regtig diep ontstel, diep seer gemaak, diep teleurgesteld, maar eintlik het hulle niks om oor te kla nie. Dit gaan goed met hulle. Maar die dief steel by hulle, steel hulle vreugde, steel hulle sekuriteit. Al het hulle alles gesteel. Aan die ander kant sien ek mense, sendelinge. Ek sien mense wat regtig niks het nie. Partykeer siek is, partykeer regtig swaar kry, maar hulle het werklik lewe. Hulle het vreugde in die Here. En snaaks ons baie keer wil hê dat die Here moet vir my voorspoed gee, maar ek wil nie eintlik my lewe vir hom gee nie. En vanoggend is die uitdaging dat ek en jy gaan sê, Here, laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied ook in my lewe. Vanoggend is die uitdaging vir jou. Wanneer jy daai tydelike padteken in jou lewe sien en daar's 'n bietjie skudding aan jou kaart en jy kom by daai bord wat sê jy moet nou hier links draai want jy kan nie reguit aangaan en jy's diep teleurgestel, dat jy sal sê, goed Here, eet my aandag. Wat wil jy met ek nou doen? Want dalk positioneer die Here jou dalk by daai vroutjie vir wie jy vandag moet bid. En die Here het nodig dat jy nie so opgevang gaan wees in jou krisis dat die Here jou nie kan gebruik nie.